Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek luister na die nuus en dit kom deur Dubai. Die winkelsentrums word toegemaak weens oorstromings. Die lughawe op Dubai, die tweede grootste lughawe in die wêreld, word toegemaak omdat die aanloopbane oorstroom is. En ek wonder wat is aan die gang. En ek luister verder, Natal, Margate, Ivongo, tot so ver bo as Toutie, baie plekke weggespoel, oorstromings, en dit gebeur nou al meer en al meer spesifiek in die Natalgebied. En ek weet, dis nou tyd, liewe vriend, om te begin boontoe kyk. Kyk net na die natuur, kyk na die dinge wat rondom ons gebeur, dan kan ek vir u sê, as jy nog nie weet nie, die koning is aan die kom. Jesus gaan kom om sy bruid te kom haal. Hierdie wêreld gaan nie langer meer wees soos wat hy is nie, want die koning van konings gaan verskyn. Hy gaan sy bruid kom haal en ons gaan na ons ewige tuiste. Geen verdere oorstromings, geen aardbewings, geen hongersnood, geen pestsiektes nie. My liewe vriend, hierdie is alles goed wat rondom ons gebeur, maar in die hemel gaan dit nie gebeur nie. Kyk op, kyk op. Die koning is aan die kom. Herlewingsgroete.